Ons is vandag hier so by AfriForum Teater waar ons hier na by die einde van die jaar in September, Oktober gaan ons Vetkoekpaleis 2 opneem. Ons maak 10 episodes vir AfriForum TV wat hulle graag wil hê. En Klein Frikadel word dan gespeel deur Wynand. Hy is 'n Frikadel se seun wat die plek deur sy agterend getrek het. En dan kom Wors en hy vat oor. En hy maak weer van die Vetkoekpaleis die plek wat dit moet wees. Ek dink daar so 'n nostalgie oor die reeks en die kykers wat stream op AfriForum TV. Is ek seker gaan baie belangstel om so 'n nostalgiese blast from the past weer te sien. Ag, is sommer dit eerlik was. Dit was nie skynheilig nie. En is ons kerk se mense. En dit is hoekom ek dink die mense sien dit en hulle sien ons baie hard in. Daar was nie naaste humor in nie. Alles was, ons het saam gelag. Ons het nie vir iemand gelag nie. Ja, ek stem saam. Ek dink ek het groot geword met dit. Ek dink daar's bitter min programme waaraan hierdie broers geraak het wat nie 'n volksbesit geword het nie. So mense kan eintlik 'n twee maak van enige program. Maar ek dink dit gaan maar oor dit blue collar was en dis ons damse eende. Ek kom uit Witbank uit, so die tipe komedie is ons mense se komedie. Ek dink daar sal altyd 'n navraag wees vir dit. Ja, dis altyd 'n voorreg. Is altyd 'n voorreg om saam met die Easterizens te werk. Dis van die lekkerste jobs. Dis nie om gat te kry nie. In die bedryf. So dit is altyd baie lekker en dit is altyd 'n eer, dit is drome wat vir mens waar word in jou loopbaan, so hoogtepunt, absoluut, ja. Ach, hulle kan verwag om te lag vir my en Klein Frikadel. Jy weet, ons maak so herlewing van 'n Vetkoekpaleis en ek dink die mense gaan dit geniet. So, nee, dis al wat ek daar wou te sê het.